Goeiedag aan elkeen van julle, jonk en oud. Wat 'n voorreg om Hemelvaart 2020 ook saam met u te kan beleef. Ek kan my moeilik indink vir die hoeveelste keer ek die voorreg het om 'n Hemelvaartsboodskap met u as gemeente te deel. Dit is egter so dat mens baie keer die vraag by kinders kry, maar waarom is Jesus dan nou in 'n wolk weggeneem? Ons lees in die Bybel baie keer, liewe kinders, en u as gemeente, luisteraars, kykers, dat Jesus baie keer uit 'n wolk gepraat het, dat baie keer Jesus met 'n stem uit 'n wolk praat, dat hy bedek word deur 'n wolk. Ons lees ook dat Jesus woon in ontoeganklike lig. Ons hoor ook baie keer in die Bybel dat God hom nie wil laat sien deur mense met die fisiese oog nie, maar dat ons wel in hom glo en dat ons geloof uiteindelik hierdie verhouding met God versterk. En dat ons meer en meer, hoe nader ons aan die Here Jesus lewe en hom leer ken, saam met hom 'n pad stap, dat ons God se hart vir sy kerk en vir sy wêreld, maar ook vir elkeen van ons persoonlik leer ken. Wanneer ons vir oupa en ouma gaan kuier, party van ons daar by die see of Durban of by die Kaap, partykeer ry ons met 'n kar, partymal vlieg ons, partykeer het jy die voorreg vroeër jare om met 'n trein te kan ry en daai wonderlike belewenis te kan hê. Maar Jesus word deur 'n wolk opgeneem, omdat dit bekende taal is, ook in die Bybel. Dat dit soort van 'n voertuig word, 'n hemelvaart as jy wil. En daardeur leer ons twee dinge. Die eerste is dat Jesus opgeneem word as mens, want hy's letterlik kon die disippels hom sien met die blote oog, maar dat hy ook in die hemel weer hervestig is, opgeneem is as God, as jy wil. Ons lees in die Bybel dat daar by die laaste opdrag aan die disippels staan dit baie, baie duidelik. En kan ek dit miskien maar saam met u sommer vir 'n oomblik lees? Maar julle sal krag ontvang, dis Handelinge 1 vers 8, wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en dan sal julle my getuies wees in Jerusalem, in die hele Judea, Samaria en die uithoeke van die wêreld. Belangrike opdrag om 'n getuie te wees. En dan nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle dit sien. En 'n wolk het vir Jesus weggeneem, sodat hulle hom nie langer meer kon sien nie. Terwyl hy weggaan, en hulle nog stip na die hemel kyk, het daar skielik twee mans in wit klere by hulle gestaan. En die man sê toe vir die disippels: Galileërs, waarom staan julle so na die hemel en kyk? Hierdie Jesus wat van julle af na die hemel toe opgeneem is, sal net so terugkom, soos julle hom na die hemel toe sien opgaan het. Ek kan nie anders nie, as om dadelik te herinner aan die laaste opdrag in die Matteus Evangelie, Matteus 28, waar daar staan, dat Jesus sê, ek sal by julle wees, tot en met die volëinding van die wêreld. Daarom as jy vanaand wil vra, waar is Jesus in hierdie oomblik, dan is daar twee dinge wat belangrik is om te weet. Want dis Bybels, kan ons dit uit die Bybel uit glo. Die eerste is, dat hy sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, en wat die geloofsbelijdenis vir ons sê, van waar hy sal kom om te oordeel, oor die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Hy is letterlik in die hemel, aan die regterhand van God die Vader. Maar hy is ook hier tegelijkertyd hier by ons, vanaand daar in jou woonkamer, daar waar jy sit en luister na hierdie boodskap, by Hemelvaart 2020. Dit herinner ons daaraan, aan die majesteit van God, aan die koninglikheid van God, maar in dieselfde asem ook, aan die feit dat hy mens was hier tussen ons. Ek kan nie anders, as of vanaand wanneer hierdie twee manne met die wit klere skielik in hierdie disippels se midde kom staan, en vir hulle sê, wat kyk julle so na die hemel, om u weer te herinner, en ons het verlede jaar, en waarskynlik die jaar voor dit, en die jaar voor dit vir u weer herinner daaraan, dat die hemelvaart van Jesus, word die mens se aardevaart. Ons word op 'n nuwe manier vasgeknoop aan hierdie aarde. En daarom vanaand het ek hierdie tydsglas saamgebring, om eintlik by u 'n baie eenvoudige en 'n kort boodskap tuis te bring. Dat die moment wanneer jy Jesus in jou lewe aanvaar het, as jou verlosser en jou saligmaker, dat jy die tyd wat God vir ons gee, handig gebruik om nie alleen 'n getuienis vir hom te wees nie, maar om in my elke dag se lewe anders te lewe.
om in my besluitneming en my keuses regtig die Here eerste te stel, in alles wat ek bedink, wat ek doen, waarmee ek elke dag in my lewe besig is, my planne vir die pad vorentoe. Al lyk die planne in 'n tyd soos hierdie baie troebel, al lyk dit soos 'n spieël waarin jy kyk en jy sien 'n raaiselagtige beeld. En om ons hiermee te help, wil ek vanaand afskop met 'n pragtige boek van Lidie de Waal, waarin ek graag 'n gedig wil lees met die opskrif Keuses. Niemand het jou ooit vooraf gesê hoe baie hel is in hemel nie. Hoe oneindig baie lesse daar te leer is. Hoeveel keer jy jou kop moet stamp voor jy betyds leer koes nie. Hoe baie keer jy hard op die grond gaan neerpletter nie. Niemand het jou ooit vooraf gesê dat die lewe 'n opeenstapeling van keuses is, van leer en probeer, van klein oorwinnings oor groot kwessies, en van groot oorwinnings oor klein kwessies, nimmer eindigend, tot die lewe gaan staan en opraak vir jou. En jy nie meer hier is nie. Dit het jy self geleer, en dit weet jy nou. Dit vat soms lank. Die lewe is 'n ineenstapeling van lewenslesse. En ons leer vanaand by hierdie hemelvaart geleentheid wat ons vanaand gedenk. Eintlik die wonderlike woord van die Here as ons blaai na die boek van Petrus toe. 2 Petrus hoofstuk 3. Dan lees ons daar, en ons het eintlik al daaroor gepraat die afgelope week of 2, vers 12, 2 Petrus 3 vers 12 tot 14. Leef in verwagting dat die dag van God kom, en beywer julle daarvoor. Die dag waarop die hemel sal vergaan en die hemelliggame sal brand en wegsmelt. Maar ons leef in die verwagting van 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde wat God beloof het en waar die wil van God sal heers. Geliefdes, jy moet nie enigstens die verwagting hê dat jy op hierdie aarde en die hemel soos wat ons het ken, ons het daaroor gepraat 'n week of 2 terug, die 3 hemele waarvan daar sprake is. Die eerste hemel is die gewone hemel wat ons kan sien, die wolke hemel, en dan ook die sterre hemel, maar dan die 3de hemel wat die paradys is, die woonplek van God. Dat ons dink, maar ons gaan op hierdie aarde hervestig word. Nee, die Bybel sê vir ons duidelik vanaand dat ons moet 'n verwagting hê van 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Wanneer daai manne opkyk na die hemel en ons opnuut verbind word, geknoop word aan hierdie aarde, dan leer ons ontdek dat ons sal moet vrede maak met hierdie aarde, terwyl ons hier leef. Ons sal moet geduldig wees met mekaar. Ons sal moet vrede maak met die ellendes van hierdie aarde. Ons sal moet vrede maak met die vreugdes van hierdie aarde. Ons sal beide die ellendes en die vreugdes moet put en moet hanteer in ons keuses van elke dag. Dis 'n leerproses. Vir 'n gelowige en vir 'n Christen is dit 'n moeilike pad. Wanneer Jesus se eerste preek, die bergrede plaasvind, dan gebruik hy hierdie moeilike aanhaling waar hy sê, geseënd is die wat vervolg word omdat hulle doen wat reg is. In 'n tyd soos hierdie, vriende, as jy daai bergrede se laaste deel van daai vers, as dit waar wil wees in jou lewe, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele, dan beteken dit hierdie aarde met al sy eise en met al sy uitdagings is 'n plek waar ons met albei hande sal moet aangryp en sal moet aanpak en sal moet getuies wees tot aan die eindes en die uithoeke van die wêreld. En daarom ook vir iemand soos Dominee Mani en vele ander sendelinge vir wie die Here 'n roeping op hulle hart gelê het om die evangelie te dra na die uithoeke van die wêreld, om daar 'n verskil te gaan maak. En dan op 'n dag, die werk maak eintlik nooit klaar nie. Maar op 'n dag dan besef jy, maar die Here het my gebruik en die Here se seisoen in my lewe is klaar. So het elkeen van ons 'n seisoen. Daar's miskien mense, liewe vriende, in hierdie tye waarin ons nou leef, dat jy gaan ontdek in jou loopbaan of in jou beroep, het jy by 'n seisoen gekom waar jy nie alleen self gekies het nie, maar waar die omstandighede van hierdie grendeltyd waarin ons is, jou genoodsaak het
om by 'n nuwe seisoen te kom. En ons wil graag ook as 'n gemeente en as medegelowiges nie alleen met deernis na jou toe uitreik nie, maar ook sê, ons wil graag elkeen se hande sterk maak in 'n tyd soos hierdie waar ons nie weet nie. Daar's mense wat ek weet wat vir operasies gaan, waarvan die uitslag waarskynlik onbekend gaan wees, dat jy nie presies weet wat die eise is wat dit gaan stel nie. Vriende, ons het almal verskillende lewensseisoene. En daarom soveel te meer dat ons vanaand leer dat keuses in ons lewens, besluite, hoe ek my Christenskap gaan uitleef, hoe ek anders gaan wees in hierdie wêreld, het alles te maak met wanneer Jesus vir ons kom leer het. En nadat hy vir ons geleer en toegerus het, en hy 12 disippels geroep het, om hierdie werk voor te sit, en ons vanaand, daar waar jy in jou binnekamer sit, die feit dat ons in Jesus glo en hom bely in ons lewens, die feit dat ek toelaat, dat die Heilige Gees in my lewe werk elke dag, dit is 'n lewende getuienis, dat Jesus opgevaar het, en dat hy ons nou hierdie nuwe nuus, hierdie goeie nuus, hierdie getuies gemaak het, om te getuig aangaande die goeie werk, wat Jesus in ons begin het, en wat hy vir ons beloof, hy sal klaar maak ook, in elkeen van ons se lewens. Ek wil u ook neem na 1 Petrus hoofstuk 2, die 11de vers, miskien om ons net te herinner, aan wat is ons posisie op hierdie aarde, waarin ons elke dag leef, en dit is, ons is in 'n posisie van oorgang, ons is in transito. Vriende, jy moet nooit te verknog raak in hierdie aarde nie. Jy moet nooit jou aardse goedjies te sterk omhels, asof dit is wat jou geluk bepaal en waarvan jou lewe afhang nie. Dit is alles middele en talente en gawes, wat die Here vir elkeen van ons op verskillende maniere gegee het. Ek vanaand is 'n prediker en 'n predikant en 'n pastor en 'n leraar. Daar's ander wat 'n dokter is en 'n onderwyser, ander manne wat in die weermag is en vroue wat miskien in die gevangenisdiens werk of in hospitale. Elkeen van ons het 'n ander roeping toe die Here vir ons geroep het om te kom werk op hierdie aarde. En hierdie aarde, terwyl ons hier woon, het die Here vir ons die opdrag gegee, bewoon dit, bewerk dit, bewaar dit, doen die beste wat jy kan doen, leef as Christen na die beste van jou vermoëns, want lees wat staan hier in 1 Petrus hoofstuk 2, die 11de vers. Geliefdes, in hierdie wêreld is julle vreemdelinge en bywoners. Daarom dring ek by julle daarop aan, wanneer Petrus met hierdie gemeente praat, om nie aan sinnelike begeertes toe te gee nie. Moenie te geheg raak aan dit wat hierdie aarde vir jou bied nie. Dit verwoes net, sê die Bybel, 'n mens se lewe. Gedra julle altyd goed onder die heidene, sodat al praat hulle kwaad van julle, asof julle misdadigers is, hulle julle voorbeeldige lewe kan sien, en God kan verheerlik op die dag van afrekening. Verskoning. Vriende, wanneer mense aan hierdie wêreld verknog raak, en ek dink ons het in hierdie afgelope tyd gesien dat daar miljoene mense is, miskien ook vir jy vanaand, wat jou hoop heeltemal te sterk gevestig het op jou aardse besittings, op jou loopbaan, op jou en my beroep, op ons geld en ons middele, op ons pensioene en aan ons versekerings en aan ons mediese fondse. Ons raak uitverkoop aan dit en ons dink ons lewens is in goeie hande. Vriende, ou moet ook nie te veel deernis hê met mense wat verknog raak in aardse goed nie, want ek sal nooit vergeet nie, ek het gelees as 'n jong man, ek wil vanaand vir u dit sommer net weer voorlees, die woorde van C.J. Langenhoven wat gesê het, 'n skeermes in die hand van 'n aap is soos geleerdheid in die kop van 'n dwaas. As jy dit wat die Here aan jou toevertrou het, as jy te vreeslik waarde daaraan heg, pas op, jy gaan jouself sny. Pas op, jou wysheid en my kennis en al die dinge wat ek myself aanmatig, kan later van tyd in die pad staan van my geluk, my gesondheid, my vreugde, en alles waaraan ek soveel waarde heg. Hierdie aarde is 'n plek waar die Here wil dat ons 'n getuie sal wees van sy liefde.
en van sy groot genade in mense se lewens. Daar's baie mense wat hierdie posisie waarin die Here vir elkeen van ons dikwels plaas, wat hierdie posisie van geleentheid, van voorreg, van leierskap, van diensbaarheid, as mense wat dit misbruik, dit word niks anders genoem nie as magsmisbruik. Dis mense wat dronk is aan mag. Ons sien dit in 'n tyd soos hierdie, waarin ons leef. Ons sien dit dat mense buite beheer kan raak, wanneer hulle nie hulle identiteit besef nie. As hulle identiteit gevestig is op aardse goed, is dit wat met mense gebeur. Maar wanneer Jesus opvaar na die hemel, dan knoop hy ons vas aan hierdie aarde, wanneer daai twee manne sê, moenie bekommerd wees nie. Julle het nog werk om te doen. Moenie te veel verlang na die hemel nie. Die Here het julle laat gebore word op hierdie aarde om 'n verskil te maak. Op hierdie aarde. Kan ek vandag afsluit? Ek wil afsluit met die woorde van 'n Griekse skrywer met die naam van Diognetos. Hy het geskryf in die tyd wat waarskynlik Marcus Aurelius die keiser was van Rome. Julle weet, ons die films wat ons kyk van Marcus Aurelius. Maar dit was die jaar 161 tot 180 na Christus. Na Christus was Marcus Aurelius keiser en waarskynlik was Diognetos as Griekse skrywer in daai tyd een van sy leermeesters, een van sy, as jy wil, tutors. Maar dan skryf Diognetos, jy kan jouself dink hoeveel jare, honderde jare dit terug is. Dan skryf hy oor Christene die volgende, en daarom ek wil dit vanaand mee lees en dan gaan ek afsluit daarna. Jy met jouself mee daaraan. Is jy nog hier? Is dit nog die maatstaf waarin jy ook jou handel en wandel, jou getuienis hier op aarde? Hier in die gemeente, in jou gesin, tussen mense, in 'n baie moeilike tyd waarin ons leef. Hoe gaan ek en jy optree? En hoe gaan ons leef? Kan ek dit vir u lees? Hy skryf, hy sê, kyk nie alleen met jou oë nie, maar ook met jou verstand. Watter inhoud of watter vorm hulle het. Hulle wat jy as gode verklaar en na die gode kyk en hulle raak sien. Is die een afgod nie van klip, soos die waarop ons in die strate loop nie? Is die ander afgod nie van koper nie? Dit is niks beters as gebruiksartikels wat vir ons gebruik gesmee is nie. Is die ander afgode nie maar van hout nie? Hout wat alreeds besig is om te verrot. Is die ander nie van silwer, wat 'n mens altyd moet oppas, dat dit nie gesteel word nie? Is die ander nie van yster, wat ook maar deur die roes weggevreet word nie? Is die ander nie van klei, wat nie mooier is as dit wat gemaak is, vir nederige gebruik nie? Julle, skryf hy destyds, 160 na Christus. Julle noem hierdie dinge gode. Julle aanbid hierdie dinge. Op die einde word julle net soos hierdie gode. Daarom haat julle die Christene, omdat hulle nie hierdie dinge as gode beskou nie. Diognetus skryf, van die verskil tussen Christene en die res van die mensdom is nog in 'n landstreek, nog in taal, nog in gewoontes geleë. Want hulle bewoon nêrens hulle eie stede nie. Hierdie Christene, hulle gebruik nie 'n vreemde taal nie. Hulle beoefen ook nie 'n buitengewone lewenswyse nie. Hierdie lering van die Christene is beslis nie ontdek deur een of ander intellek of die vernuf van 'n skierige mense nie. Ook staan hulle nie 'n menslike dogma voor soos sommige ander mense nie. Maar hoewel hulle sowel Griekse as nie-Griekse stede bewoon, skryf Diognetus, soos dit vir elkeen bestem is, en hoewel hulle nie die plaaslike gewoontes navolg in kleredrag, as voedsel en in ander lewensaangeleenthede nie, vertoon hulle die wonderlike en algemene erkende sonderlike aard van hulle eie burgerskap. Hulle bewoon, Christene, bewoon hulle eie vaderlande, maar soos vreemdelinge. Elke vreemde land is hulle vaderland.
In elke vaderland is vir Christene eintlik 'n vreemde land. Hulle trou soos alle mense. Hulle verwek kinders, maar hulle gooi nooit hulle kinders weg nie. Hulle dek 'n gemeenskaplike tafel en nooi die mense om te kom eet, maar hulle beddens deel hulle nie met ander nie. Hulle is in die vlees, maar hulle lewe nie volgens die vlees nie. Hulle bring hulle tyd op aarde deur, maar hulle burgerskap is in die hemel. Hulle gehoorsaam die vasgestelde wette. Maar as jy na Christene kyk, dan oortref hulle lewenswyse al hierdie wette by verre. Deur Jesus lief te hê, sal jy en ek 'n nabootser word van sy goedheid. En moenie u verwonder dat dit moontlik is vir 'n mens om 'n nabootser van God te word nie. 'n Mens kan 'n nabootser van God word as hy wil. Want geluk lê nie in die oorheersing van jou naaste nie. Geluk lê ook nie in die begeerte om meer te hê as die swakker is nie. Geluk lê ook nie daarin om ryk te wees en om dwang op behoeftiges uit te oefen nie. Hierin kan niemand God naboots nie. Nee, hierdie dinge lê buite God se majesteit. Dan sal u, alhoewel u op die aarde is, sien dat God in die hemele woon. Dan sal u begin om oor die misteries van God te praat. Dan sal u diegene wat gestraf word, omdat hulle nie God wil verloon nie, sowel lief hê as bewonder. Dan sal u die bedrog en die dwaling van die wêreld veroordeel. Wanneer u die ware lewe in die hemel leer ken, wanneer u die oënskynlike dood hier op aarde minag, wanneer u die ware dood vrees, wat bewaar word vir hulle wat veroordeel sal word tot die ewige vuur. Dis daai mense wat dan oorgelewer word aan die dood. Dis hulle wat tot in ewigheid deur die dood gefolter sal word. Geliefdes, elkeen van ons se tyd loop uit. Ons het maar 'n geringe tyd hier op aarde om 'n verskil te maak. Kan ek vanaand vir u nooi, wanneer ons bely dat Jesus na die hemel toe opgevaar het om aan die regterhand van God te gaan sit, dan aanbid ek en jy vanaand 'n God wat in totale beheer is. As dinge vir ons hier buitekant buite beheer lyk, in aardse terme is dit die waarheid. Ons almal het minder gelde in die bank. Baie van ons is onseker oor ons pad vorentoe. Baie van ons weet nie van ons gesondheid, die party verlang na ons kinders en kleinkinders. Maar vriende, vanaand wil hier op my hart lê om by u ook wakker te maak, 'n verlange na meer van God. 'n Verlange daarna om dit wat God in ons hart geplant het, hier op aarde uit te leef. Mag ons vanaand sommer begin. Daar waar jy sit, miskien jy sommer nou as gesin daar mekaar se hande vashou en vir die Here dankie sê dat jy behoort aan 'n aardse gesin. Want die Here vir ons kom beloof, ek sal jou nie verlaat nie en ek sal jou versorg en ek sal my guns oor jou lewe uitspreek. Al lyk dinge op die oomblik donker en duister daar buite. Al is dit uitsigloos, ek wil vanaand vir jou kom sê wat vanaand so voel. Dis waarom jy deel is van 'n gemeente soos hierdie. En vir julle gemeentelede wat met weet vanaand baie goed gaan, wil ek vanaand vir jou kom sê, dit is die Here se opdrag en uitnodiging en versoek aan ons vanaand dat ons na mekaar sal omsien. Dat ons ore sal mooi luister en ons oë sal kyk, waar ons hier op aarde, hier tussen mekaar, hier waar ons leef, dat ons ook in mekaar se lewens 'n verskil kan maak. Terwyl julle so hande vashou, kom ons bid net saam. Hemelvader, baie dankie vanaand, dat ons hier by Hemelvaart 2020 herinner kan word, dat u nie alleen in die hemel is nie, maar dat u ook vanaand hier by ons is. Ons sê vir u dankie, Here, dat u deur die Gees in ons woon, en ons kan nie wag om te hoor dit wat u vir ons as 'n gemeente wil kom leer, ook in hierdie tyd van Pinkster, wat vir ons voorlê. Mag u as koning van die konings en Here van die Here, ook in elkeen van ons se lewens kom heers, op so 'n manier, dat ons terwyl ons hier op aarde is, nie aan die aarde verknog sal word nie,
maar u aarde 'n beter plek sal maak. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God onze Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees nou gaan en bly met elkeen van julle. Amen. Verseker dat Jesus leef. Hy het my sonde uit liefde vergeef. Ek was verlore, maar deur sy bloed is daar nou vrede in my gemoed. Want hy is my leidsman, hy laat my leef. Hy is oorwinnaar, hy is die Heer. Selfs as ek struikel en het berou, hy sal vergewe, hy bly getrou. Dit is my roemtaal, dit is my lied. Lof wat ek Jesus ewig sal bied. Dit is my roemtaal, dit is my lied. Lof wat ek Jesus ewig sal bied. Lof wat ek Jesus ewig sal bied.